Ons lees die oordeenking vir 11 Oktober uit Die Here is my herder en dit met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif vir vanoggend is Oop pad vorentoe. Ons teksvers uit Jeremia 31 vers 9 kom uit die Bybel vir almal en dit lees soos volg: Hulle sal huil en kom bid dat ek hulle moet help en ek sal hulle lei. Ek sal hulle op 'n gelyk pad bring by waterstrome. Hulle sal nie op die pad struikel en val nie. Pad is 'n bekende metafoor in die Bybel. Die Israeliete was lank op hulle trekpad in die woestyn. Hulle ken die uitmergelende hitte en uitputting van elke dag se stap sonder dat daar 'n skadekolletjie of oase in sig is. Nadat hulle hulle in Kanaan gevestig het, moes hulle dikwels met hulle troppe vee van die een weiveld na die ander trek. Die dorpenaars het gewoonlik ook te voet tussen dorpe gereis. En jaarliks het die volk vir die Paasfees na die tempel in Jerusalem gegaan, meestal te voet. Wanneer die psalmdigter in Psalm 1 vers 6 skryf: "Die Here lei die regverdiges op hulle pad, maar die pad van die goddeloses lei tot ondergang," verstaan hulle die beeld presies. Hulle sien duidelik die prentjie wat Jeremia hierbo skets, wanneer hy sê dat die Here die wat om hulp pleit op 'n gelyk pad tot by waterstrome sal bring, sonder dat hulle struikel en val. Die pad van die Here is nie slegs 'n pad wat na waterstrome lei of 'n pad waarop ek veilig kan loop nie. Dis ook 'n pad waarop ek met vreugde kan stap, omdat die Here my stapmaat is. Daarom kan ek met verwagting Psalm 25 vers 2 sing: Leer my Heer u regte weë. Wys die regte pad my aan. Maak my hart daartoe genee om met lus daarop te gaan. Here, dankie dat U langs my op al my paaie is. Amen. Dankie vir u saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.